Goed, ons volgende gedeelte waaroor ons gaan gesels is dan Delgingsfondse. En ons het laas jaar ook oor Delgingsfondse gepraat. So dit is presies dieselfde as laas jaar, behalwe dat ons dit nou net weer gaan toepas op ons nuwe formules. So ons gaan met ander woorde werk met 'n maatskappy wat byvoorbeeld nuwe toerusting wil aankoop, en dan het hulle nou 'n sekere bedrag nodig om hierdie nuwe toerusting aan te koop. So hulle gaan in die eerste plek uitwerk wat is die waardevermindering op hierdie toerusting. Dan gaan hulle kyk hoeveel kan hulle kry vir hierdie toerusting as hulle dit verkoop nadat hulle die waardevermindering afgetrek het. Dan gaan hulle bepaal wat is die nuwe toerusting se prys oor 10 jaar met inflasiekoers. En daarna gaan hulle dan nou besluit hoeveel geld moet hulle per maand belê vir die volgende 10 jaar teen 'n sekere rentekoers, sodat hulle dan nou die nuwe toerusting kan koop. So dit is met ander woorde alles wat jy tot nou toe gedoen het binne in een som wat hulle vir jou nou gaan vra. So die voorbeeld wat ons gaan doen is die een op bladsy 71 in die handboek. En as jy dan nou daar op bladsy 71 kyk, sal jy sien, dit is nogal 'n hele storieetjie wat hulle daar vir jou gee. So, die storie lui as volg. 'n Maatskappy koop 'n fotostaatmasjien vir R270.000. Die maatskappy verwag om die masjien oor 5 jaar te vervang. So, hulle het 5 jaar, dan gaan hulle 'n nuwe masjien koop. Hulle voorsien dat die koste van hierdie masjien teen 16% per jaar sal eskaleer. Eskaleer beteken dit neem toe, met ander woorde dis jou inflasiekoers. Soos ons inflasie doen, gebruik ons gewone saamgestelde rente. Hulle sal verwag dat hulle huidige masjien oor 5 jaar 'n sloopwaarde van R100.000 sal hê. Dit met ander woorde die bedrag waarteen hulle die fotostaatmasjien sal kan verkoop. Die maatskappy bring nou 'n Delgingsfonds tot stand om vir hierdie nuwe fotostaatmasjien te kan spaar. Hulle gaan die bedrag wat hulle gaan kry wanneer hulle die ou masjien teen die sloopwaarde verkoop en die geld in die Delgingsfonds gebruik om na 5 jaar 'n nuwe masjien te koop. Die maatskappy sal 'n vaste maandelikse bedrag in die Delgingsfonds inbetaal. Hulle gaan binne 1 maand begin en die laaste betaling aan die einde van die 5 jaar tydperk maak. So binne 1 maand beteken hulle begin by T1 en hulle gaan 60 maande betaal. Die rente is 10% per jaar maandeliks saamgestel, so hulle betaal maandeliks en die rente is maandeliks, so alles is reg, ons kan dit ons som doen. Eerste vraag is, ons moet die koste van die nuwe masjien oor 5 jaar bepaal. Goed, so, gewoonweg doen ons dan 'n gewone saamgestelde rentesom, want ons moet die inflasie gaan uitwerk vir hierdie masjien. So, hulle het gesê hy eskaleer teen 16% per jaar en hy is nou R270.000 werd. So P se waarde R270.000 maal met die inflasiekoers van 16% en ons wil hom oor 5 jaar vervang. So ons wil die nuwe prys na 5 jaar hê. Dit gee dan vir ons 'n bedrag van R567.092,25. So dit is die bedrag wat ons dan oor 5 jaar binne in ons, of wat ons nodig het om hierdie nuwe fotostaatmasjien oor 5 jaar te koop. Die tweede vraag is, wat is die waardeverminderingskoers van die ou masjien volgens die verminderde saldo metode? So ons skryf ons verminderde saldo som neer en ons vervang in wat ons het. Hulle het gesê, die masjien wat ons nou het, R270.000 werd, gaan oor 5 jaar 'n sloopwaarde van R100.000 hê. So dit is met ander woorde sy draagwaarde, die bedrag wat hy werd gaan wees. So A is die bedrag wat hy werd is oor 5 jaar. So in A se plek sit ek die R100.000. In P se plek sit ek die R270.000, want dit wat hy nou kos. En ons soek die waardeverminderingskoers oor 5 jaar. So my eerste stap is dan nou om te deel met 270.000. So dit gee vir my 10 op 27 of 0,37. Dan moet ek ontslae raak van die tot die mag 5, so ons gaan die 5ste magswortel trek.
dit gee dan vir ons 'n waarde van 0,81. Dan gaan ek my I na die ander kant oorvat en ek gaan my 0,8198 aftrek van die 1 af. En dit gee dan vir ons 0,18016 wat gelyk is aan 18,02%. So dit is dan my waardeverminderingskoers oor die 5 jaar. Die derde vraag wat hulle dan vra is, wat is die bedrag wat hulle nodig het oor 5 jaar in die Delgingsfonds? So ons weet ons nou wat gaan die nuwe masjien se waarde wees, en ons weet ons kan die ou masjien teen sloopwaarde verkoop wat R100.000 is, so dit wat hulle benodig na 5 jaar, is met ander woorde die R567.092.25 minus die R100.000 wat hulle gaan kry vir die ou masjien. So hulle benodig R467.092.25 om die nuwe masjien te kan koop oor 5 jaar. En dit is dan die bedrag wat hulle moet spaar in die Delgingsfonds. En nou wil hulle weet, wat is die vaste maandelikse betalings wat ons elke maand moet doen om op die ou einde hierdie bedrag in die Delgingsfonds te hê. Nou onthou, hierdie is nou weer die F-formule wat jy gaan gebruik, want jy spaar om na 5 jaar 'n bedrag te hê. So is 'n future value, ek spaar om dit te kan kry, het dit nie tans nie. Hulle het gesê hulle gaan oor 1 maand begin spaar. So ons maak ons tydlyn en ons begin by T1 spaar. En dan gaan hulle laaste betaling aan die einde van die 5 jaar tydperk maak, so 5 x 12 beteken hulle gaan 60 betalings maak. Ons rentekoers is maandeliks saamgestel 10% per jaar. So ek gebruik my F-formule om die maandelikse betalings te kan kry. In die F'ste plek sit ek dan in wat ek wil hê na 5 jaar, so daai is die bedrag wat ons ooreengekom het, wat hulle moet kry na 5 jaar. X is wat ek moet bereken, 0,1 gedeel deur 12, tot die mag N en is 60 betalings wat ons gaan maak, en ons deel weer met 0,1 op 12. Goed, so ek vat my volle bedrag wat ek gekry het daarso by nommer 3 en ek maal dit dan met 0,1 gedeel deur 12. Dit gee dan vir my 3892,44. En dan gaan ek laastens net met my hakkie deel. Dan vir ons 'n totale bedrag wat hulle per maand moet betaal van R6.031,89. Goed, so presies dieselfde as wat ons nog die hele tyd gedoen het. Hulle vra nou maar net alles in een som. So ons gaan dan kyk na oefening 4 op bladsy 72 en jy gaan vir my nommer 1 en 2 doen, want